kookie tol vir eerspeers. Nou, van die Rose stad na die Jacaranda stad waar ons saam met Dux Martikie. What's up, MCOG Campus? Ons is vandag hier in Pretoria by Dux FM's Youth That Rocks Festival. Nou wil jy weet, wat is die randomste ding wat jy saamgebring het na die rockfest toe? My 3D glasses. Like a cooler? Jy dink jy is cooler as ek. Ja, dis die 3D. Wat is jou beste electro dance move? Wees om. Die sprinkler? Enige ander? Nee, dis waar dit stop. Toe my, is goed genoeg, is goed genoeg. Het jy enige party trick? Ja, ek kan door my arms klim. Wees het gehou. Ja, ja maar net oor my kop. Kan jy nie die rest probeer deurkry nie? Gou. Kan nie gebeur nie. Kan jy daar uitkom? Ja. Sonder my hande te los. Ek weet nie. Asai, ek wil weet, wat is die weirdste ding wat jy in jou handsak het? Antibiotica. Ok, wys ons gou. Gaan dit saam met hierdie bier? Nee, nie vandag nie. Ek moest eindelijk gister gedrink het, maar ek het vergeet. Ek het Zambak. Vir wat is dit? My lippe. Ek het plakkies, extra skoene, altyd. Ok, ok. Ek het pille. Pille, word het saam met alcohol gedrink? Nee. Happy Mother's Day card. Hoekom bring mense dit saam na festival toe? Want ek is lief vir my ma en ek wil vir almal wys. Nou, wat is die een ding wat mense nie moet saambring na festival toe nie? Drugs. Ja. Wat 'n vaker. Hoekom? Jy weet nooit wanneer jy dit nodig het nie. 'n Jungle Oats bar papiertjie. Was hy lekker? Hy was baie lekker, ja. 'n Woolies voucher. Enige idee wat jy gaan koop met dit? Nee, dit is nie, want ek weet nie vir geld is op nie, so ek moet nog gaan kyk vir geld op. Wie het vir jou gegee? My niggie. Ok, sy het dit nog nie gebruik nie, maar sy waardeer dit. Ek waardeer dit baie. Happy shopping, girlfriend. So ek staan hier saam met Jab. En jy het apparently baie cool party trick. Verduidelik gou, hoe werk dit? Ek gaan R50 hier so neersit en R2 5 rande. Dan gaan ek daai R50 daar uithaal en dan gaan daai R2 5 rande daar bly. Met een vinger. Wat. Hey, werk dit vir chicks? Kry dit chicks aandag? Yes. Moet dit gedoen word met 'n brutal fruit? Ja, enige ding. So ek staan hier saam met funny dudes van ek hou van jou, okay? Julle is? Roan, my naam is Roan. Ek is Arno. En ek wil graag vir julle weet, is die backstage regtig so cool soos wat hulle sê? So kan julle gou my op 'n tour vat en net wys, wat is die coolste plekke backstage? Flat screen TV, places Macy's, by Macy's. By Xbox, by Xbox. Free course. So dit alles is backstage, right? Alles is backstage. Every toilet. Daar's 'n stort event, nou gespeel het, boom gaan stort. Waarom en kou stort? Jy moet bewys dit gou. Kijk, sien nog in die PlayStation nie. Wat is dit? Ek swer die was. Hierso was die flat screen, hierso. Drie van hulle. Almal opgerig met Xbox. Kom, almal het hierso in Xbox speel. Hulle laat nie eintlik gewone mense soos ek met hulle meng nie, maar die Dux FM gang staan hier backstage. Heeltemal te cool om met ons gewone mense te hang, so ons gaan vind uit hoekom. So hierdie is nou die Dux FM backstage area. Ek wil net weet waar is die couches en die PlayStation en die free food en die groupies. Is alles links. Goed, daai kant. Ja. Ons word net toegelaat nie. Kan julle dalk iets reël? Jy sal een van die goue bandjies moet kry, hierdie enetjies. Sien jy hom daar? Hy's agter my horlosie. Het jy so een? Maar tog wel. Dronkse persoon wat jy al vandag gesien het, wat het hulle gedoen? Ek dink hy het sy ma gerap, sy het op stage gegaan. Dis pretty random. Mense kan nie wow gaan nie. Sê vir die eerste ding wat in julle kop kom as ek 'n woord sê. Okay. Jack Sparrow. Kom in. Die tuin dwergies is awesome. Masakos. Ag, wat verlang. Ouma beskuit. Lekker. Jou sonderhulle is te groot. Fransje van Kouk. Is awesome. Dit wat jy drink. Double Wellington en Kouk. Pick and Pay Sales. Awesome. Sy ma is Mokbalikos. So dit is dit van ons hier by Pretoria by Bittereinders bezig om te speel, die son het gesak. Dit was een lekker partijkie, hoop ons kan jy hulle gauw weer raak in Kalkampus.